Ons gaan dan nou dadelijk oor tot die doop van vijf klein goed. My collega Niels kan ook maar staan, hy gaan tweekies van die doop en ek gaan die eerste drie doop. Ek gaan dan die ouders name uitlees. Karen Lascelles Buyker. Karel het hier in ons gemeente groot geword, samen met my een seun op school gewees en alles. Ach, en ek wil hem wonderlijke getuienis oor die meisie vir julle vertel. Hier is ouders wat hier sit, wat ook een kind het, wat graag een dag wil medies doen, nee. Maar jy kry nie keuring nie. Jy weet, of jy denk, jy gaan nie keuring kry. Die meisie het ook nie keuring gehad nie. Maar sy het vastgebyt. Een aansoek na die ander, een kursus na die ander. En vandag is sy een medische dokter. Dit is vir my so'n bemoedigende verhaal van vastbyt. Tielman en Sonay Roos, hulle twee was daar ook aan die straat, die skole, een in Afficiëns, een in Afficiëns. Tielman is nummer 4 in een gezin van 6. Nou, sy ouwe broer het nogal sterk daar by ons een dochter gekeier. En, weet u, denk ek nou vanochtend, sê nou maar, dit het inderdaad nou iets daarvan gekom. Een klein Tielmankie wat ons nou gaan doop, as jy nou die aangetrouwdes bytel, dan sal hy 24 ooms en tannies gehad. Jy weet, dit is net nie aan nie. Ek denk so, baie bly ek. Hoor die sy ouwe grootjie ook vanochtend. Is dit so? Och, baie wonderlik. Roan en Roelien Steenkamp. Ja, hulle het al twee so van ander dorpe afgekom. Toe hulle oor uitvee, toe sit hulle in die biologie klas langs mekaar in Waterkloof voorskool. Nee. Maar het was, ek dink, eindelijk in die huweliksreg of waarschijnlijk in die erfrecht klas van julle toe besluit het om hierdie boedelkies maar saam te gooi. Nee, eerder so iets. Daar is hy Niels. Dat is hy, dankie Pieter. Misschien moet jy hierdie kant toe beweeg. Dit is so lekker om 5 babiekies vir oggend te kan doop. En ek wil graag vir Raymond en Natalie Bekes vra om na vore te kom. Raymond en Natalie is maar hier van die noorde af. Maar as jy nou vir Raymond kyk, wil iets oor hom sê. Want ek vraag toen of hulle nou, hoe het hulle mekaar ontmoet? Is hulle nie, maar Guthrie Steenkamp het hulle mekaar voorgestel. Toe vraag ek nou vir Raymond, nou het Guthrie jou dan geleer skram? Toe sê nie, hy het hom geleer skram, want hy is een stommer. Nou onmiddellik het hy in my oor gestuig. En dan uit die aardvleessaak is daar oma Grootjies en opa Grootjies vanmorgen hier. Het is wonderlik dat die mens by altyd doop paarkies wat vanochtend teens en Elna kom bring. As hulle ook naar vore kom, die opa's en die oma Grootjies, die opa's al 4 opa, nee, daar is 2 opa's en 1 oma, 1 opa en 2 oma's. En dan is daar opa Grootjies en oma Grootjies wat vanmorgen hier is. Het is heerlik om hulle te sien. Nou, Teens is ook hier van Pretoria, maar Elna kom daar van Ellis Ras af, haar hele familie is in Ellis Ras. So as jy in Ellis Ras in iemand vastloop, dan ken hulle mekaar. So is lekker om julle vanoggend die te, en mag die Heer ons saam wees so seën. Kom, skuif vir ons so deur hierdie kant toe. Dankie Pieter. Hulle is allemaal die doopkursusse en doopgesprek en so, ons gaan dit nie alles herhaal nie. Ek dink net as julle wat die doopkursus nou by my gedoen het, as daar een waarheid is wat julle met julle saam neem, hoekom doop ons klein babiekie? Nee, ek sien al Kaas kut sy kop, lyk my hy onthou, nee. Omdat ons as gereformeerde sê, dit is God wat handel by die doop. As dit die mens is wat by die doop handel, dan kan ons nie babiekies doop. Nie waar nie, dit is God wat handel by die doop, net soos hy destijds met die besnijdenis die een was wat gehandel het. Wat gebeur vanochtend? Die kleintje van jou word in die wonderlijke genade verbond van Abraham ingelyf. Word hy of sy deel daarvan. En is dit julle voorreg om dit een dag vir hulle te verduidelik, om te sê wat dit beteken. Dat die Heere jou vanochtend hier op die 8ste juni 2014 het die Heere jou kom merk as sy eiendom. Nou die formulier sê dat ons moet kyk dat ons nie die doop uit gewoonte of uit bygeloof bedien nie, nee. En daarom moet julle op die volgende 3 vrae antwoord. Bely julle dat ons in sonde ontvangen gebore word, ook jou klein ding, en daarom eindelijk onder die toring van God staan, maar nogtans in Christus geheilig is en daarom as deel van sy gemeente gedoop moet word.
Belei julle dat dit wat in die Bijbel staan en wat ook hier bij ons verkondig word, die ware leer van die verlossing is. En tenslotte, beloof julle om hierdie kleintje waarvan jy ma of pa is, wanneer hy of sy groot word, hulle in hierdie leer te onderrig, dit is die belangrikste, maar ook te laat onderrig. Kom ons hoor bykie na van die bykers af, herwisse, steenkoms, af, gelang, na sy. Kom ons vraag dat die klein goed ingebring word, asseblief. Wat is julle kleintje? Wil ek ook omvat of nie? Ja, ja. Nee, ja. Isabella Baker, ek doop jou in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Amen. Tielman Roos, ek doop jou in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Amen. Waar is hy Alexa Steenkamp? Ja. Staan ek die seel al hier mooi afneem daar van boaf. Alexa Steenkamp, ek doop jou in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Dandre Schmid Beekes, ek doop jou in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Amen. Andrew Kombrink, ek doop jou in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Amen. Ons Hemelse Vader, baie dankie vir 'n wonderlike voorreg om vanmôre deel te kan wees van hierdie heuglike oomblik in ouers en grootouers en grootgrootouers se lewens. Here, dankie vir kinders. Dankie dat ons hulle as 'n gawe uit die hand mag ontvang en dat ons weet dat U hulle aan ons kom toevertrou as 'n geskenk uit die hand. En ons bid vanmôre, Here, dat U goedheid en die guns oor hierdie babetjies uitgestort sal word. En dat U vir ouers die genade sal gee om hierdie babetjies groot te maak, hulle kinders groot te maak tot U eer en tot U verheerliking. En dat U vir ons as 'n gemeente die geleentheid sal gee om in te spreek in hulle lewens. En dat ons as U familie voor U sal kom staan as U liggaam. En aan U al die eer en al die lof en al die dank en al die aanbidding van ons harte sal gee. Dankie vir 'n voorreg om U te mag ken as ons Vader. Dankie vir 'n voorreg om U kinders te mag wees. En ons sê dankie in die naam van Jesus ons Here. Amen.
Daar is hy. Kan jy hulle maar hulle plekke inneem weer.